Kom eens kijken naar functies en hulle inverses. Onthou die definitie voor een functie. Een functie sê dat voor elke x, dat is die eenvoudigste wat ik het kan sê, voor elke x is daar slechts een y. Voor elke x is daar slechts een y. Nou kom ons kyk bietjie vinnig na funksienotasie. Ek sal byvoorbeeld sê f van x is gelyk aan 2x plus 3. En kom ons teken 'n prentjie van wat gebeur. Ek laat die vir x inkom. Wat ek eerste met die x doen, is ek maal met 2. En wat ek tweede doen, is ek tel 3 by. En dit gee vir my vir y. Onthou dat y en fx is dieselfde ding. As ek nou die omgekeerde doen, sien nou ek vat hier die antwoord van y wat ek gekry het, en ek wil weer by x uitkom, dan moet ek minus 3 teenoorgestelde doen, en hier moet ek deel met 2. En dan behoort ek weer vir x te kry. Kom ons werk uit f van 4. F van 4 gaan vir my gee 4 maal met 2 plus 3. 4 maal 2 is 8 plus 3 is 11. As ek nou 11 vat, en dit is die inverse, en my skryf die inverse so met 'n klein min enetjie daarbo, en ek begin met 11, dan gaan ek nou daar die bewerkings op om doen. So ek gaan in die eerste plek sê, dit is 11 minus 3, en die antwoord, die antwoord gaan ek deel met 2, en 11 minus 3 is 8 gedeeld deur 2 is 4. En soos wat julle kan sien, daai getal en daar die getal is dieselfde. So dit is basis wat die inverse funksie doen. Maar, nou werk dit nie altyd nie. Ek wil hier so vir jou sê, oppas. Gestel my funksie is f van x en hy kwadreer die x-waarde. So ek sê x tot die mag 2. So wat my funksie sal doen is hy sal vir x vat, hy sal hom kwadreer en dit gee y. So wat moet die inverse doen? Hy vat vir y, omgekeerde van kwadraat is vierkantswortel, en dan moet ek weer vir x kry. Kyk wat gebeur nou as ek sê f van min 2. Dan kry ek min 2 kwadraat en dit gee vir my 4. Doen ek die inverse van 4, dit beteken ek moet sê vierkantswortel 4 kry ek 'n 2 en daar die twee getalle is nie dieselfde nie. So x kwadraat het nie 'n inverse nie. Dit lyk vir my asof hy nie 'n inverse het nie. 'N Mens kan 'n plannetjie maak. Jy kan besluit, kom ons gebruik net sekere van die x-waardes. As ek byvoorbeeld vir hierdie funksie van my sê, x moet groter of gelyk wees aan 0, dan mag ek natuurlik nie min 2 kies nie. En as ek nou vir 2 kies, en ek kry 'n 4, en die inverse van 4 gaan 2 wees, wat dieselfde is, so dit werk reg. Kom ons kyk grafies. Gestel jy het 'n prentjie wat so lyk. Dit is nou y is fx, een of ander funksie. En nou gaan ek bietjie begin praat van definisieversameling en waardeversameling. Gestel dis x1 en dis x2. Dan is dit die definisieversameling, daardie gebied is die definisieversameling. So dit is my definisieversameling. My waardeversameling is van die hoogste tot die laagste waarde. Daardie is die waardeversameling. Nou, as ons kyk na hierdie funksie,
gaan hy beslis nie een inwerse hê nie. Want kyk bijvoorbeeld hier die x-waarde, het daar die y-waarde, en daar is nog een x-waarde, wat diezelfde y-waarde het. So as ek by daar die y-waarde begin, gaan ek nie weet na wat x om te gaan nie. En dit is wanneer ons begin praat van ons beperk die definisie versameling. Maar as mens nou die definisie versameling beperk, moet jy dit so probeer doen, dat jy die hele waardeversameling behou. So, die waardeversameling begin hierso, en hy eindig daar. Kom ons neem maar aan, skies dat hy daar begin, en ons aanvaard die twee y-waardes is dieselfde. Dan kan jy of die definisieversameling beperk van hier tot hier, want ek gaan alles kry, of ek kan hom beperk van daar tot daar. Jy moet net sorg dat al jou eie deel is. Kyk, hier het hulle hom beperk van die boonsteen tot by die ondersteen. Ons sal in 'n volgende video 'n voorbeeld hiervan doen.